Goeiedag en baie welkom hier saam met ons en ook welkom aan al ons kykers wat vandag weer ingeskakel het. Nou ons is besig met die reeks oor wysheid uit die boek Koningsheid en ons het so 'n bietjie vasgehaak by Elisa, maar vandag gaan ons 'n bietjie verder en kyk wysheid vir die lewe of wysheid vir die dood waarna ons vandag gaan kyk. Voordat ons daarna kyk, kom ons sing eers saam. Ons het nou al so 3 weke gepraat oor Elisa en ons het so eintlik bietjie vasgehaak veral daar hoekom Elisa kwaad geword het vir Joas wat net 3 keer geslaan het en dis dalk ook hoekom ek nie die preek so vinnig wou laat verbygaan nie. Ek's bang die Here is kwaad vir my omdat ek hom nie goed geslaan het nie. So ek het aangehou met Elisa, maar vandag kom ons gaan verder in die boek Konings. Nog 'n storie in die boek Konings wat vir my ek dink lewenslesse is wat ek nooit wil vergeet nie, is die verhaal van die 4 melaatses. Nou kom ek vertel jou so 'n bietjie agtergrond. Ek dink is koning Joam, die Arameërs weer, het Israel omsingel, hulle is vasgekeer, dis hongersnood, die mense kry verskriklik swaar en so swaar, kom ek vertel jou een van die stories net so kort. Die koning loop op die muur en 'n vrou huil en hy vra waarom huil jy? En die vrou sê, nee, ons het so honger geword, dat ek en 'n ander vriendin het besluit, ons offer my kind en eet hom, en as ons daai kind klaar geëet het, dan offer ons haar kind en eet hom, sodat ons in die lewe kan bly, en toe ons klaar my kind geëet het, en ons moes haar kind offer, toe wil sy het nie meer doen nie. Kan jy dink, hoe erg moet daai hongersnood wees? Laat maas hulle kinders eet. Nou dis wat aangegaan het, en in daai tyd sê die profeet, môre hierdie tyd, gaan kos verniet wees. Dit gaan oorloop. Daar gaan te veel kos wees. Mense gaan kos mors. Nou, almal dink is onmoontlik, hoe kan dit gebeur? En dan kom ons by die storie van die 4 melaatses. Nou, kom ek lees vir jou, en kom ons gaan kyk daarna, en ons kyk na die storie. 2 Konings 7 vers 3. Daar was 4 melaatses by die ingang van die stadspoort. Hoekom moet ons hier sit en wag om dood te gaan? Vra hulle vir mekaar. As ons die stad ingaan, sal ons sterf weens hongersnood, en as ons hier bly, sal ons ook sterf. Ons kan maar net sowel oorgaan na die Arameërse kamp toe. As hulle ons laat lewe, dan lewe ons. As hulle ons doodmaak, dan is ons dood. Skemerdonker gaan hulle na die Arameërse kamp toe. Toe hulle by die kant van die Arameërse kamp kom, kry hulle 'n groot verrassing. Daar was niemand nie. Die Here het dit so bewerk dat die leer van Aram, 'n gedreun van strydwaans en die galop van perde en die gedruis van 'n naderende leer gehoor het. Die koning van Israel het seker die konings van die Hittite en Egiptenaars gehuur om ons aan te val, roep hulle uit.
Dit was skemer aan, toe hulle hals oor kop gevlug het. Hulle tente, perde, donkies en al hulle besittings het hulle net so agtergelaat en vir hulle lewens gevlug. Toe hierdie melaatses by die kant van die kamp aankom, het hulle by die tent ingegaan. Hulle het geëet en gedrink. Hulle het ook silwer, goud en klere daar gekry en dit gaan wegsteek. Hulle het ook by 'n ander tent ingegaan, goed gevat en dit begrawe. Daarna sê hulle vir mekaar, wat ons doen is nie reg nie. Dit is 'n dag van wonderlike nuus en ons sê niemand daarvan nie. As ons wag tot dit lig word, sal 'n onheil ons tref. Kom ons gaan en vertel dit by die paleis van die koning. Nou, wat 'n oulike storie, né? Ek dink baie het hom dalk al gehoor. Maar kom ons praat oor hierdie storie, want ek dink hierdie is incredible lewensles storie. Ek sal net vir jou klaarmaak wat gebeur het, maar kom ons gaan net eers na die skrif toe. Hier's vier melaatses en hulle het, hulle dink by hulself, drie opsies van hoe gaan ons doodgaan. Hulle eerste opsie is, as ons hier bly, dan sterf ons 'n hartseer dood. Ek bedoel, ons het melaats, ons is honger en ons is sonder ons vriende en familie. Onthou, melaatses het buite die stad gebly, né? So hulle sê, as ons hier bly, terrible dood. Hongerte, melaatsheid, eensaamheid en ons sterf. Gaan ons in Israel in, dis bietjie beter, ons gaan nog steeds doodgaan van melaatsheid, ons gaan nog steeds doodgaan van die honger, maar ons gaan dan nie alleen wees nie. So, dis dan 'n bietjie beter opsie. So, kom ons kyk, dalk gaan ons in Israel in en gaan sterf by ons familie en vriende. En dan sê hulle, maar daar's 'n derde opsie. Kom ons gaan na die Arameërs toe. Ons kan dalk 'n vinnige dood sterf, hulle steek ons dood met 'n swaard of iets. Dis dan bietjie beter as hierdie lang lyding van hongerte, maagpyne, krampe en melaatsheid, die siekte wat jou liggaam opeet stadig. So, kom ons gaan na die Arameërs toe. Dalk steek hulle ons vinnig dood met iets of wie weet, dalk kry ons jammer en gee vir ons kos. So hierdie ouens sit letterlik met hierdie gedagtes. Ons gaan doodgaan. Die vraag is, hoe gaan ons doodgaan? Nou kom ons stop daar. Het jy al agtergekom dis in die denke van elke mens? Niemand dink hy gaan vir ewig leef nie. Ek weet van jou nie. Hier's die surprise. Jy gaan doodgaan. Ek gaan doodgaan. Gaan dalk nie vandag wees nie. Gaan dalk nie môre wees of oormôre wees nie. Is dalk oor 'n week, oor 'n maand, oor 'n jaar, oor 2 jaar, 5 jaar. Nee, ek weet nie. Maar hier's die realiteit. Ons almal gaan doodgaan. Hier's die een certainty of life. Jy gaan doodgaan. Nee, en ons almal het al vrede gemaak om ja, 'n mens gaan dood. Hier's waarmee ons nie vrede maak nie, is hoe ek doodgaan. Ons is net soos hierdie melaatses. Ons negotiate, of ons probeer negotiate. Ons probeer met lewe negotiate, hoe gaan ek doodgaan? En ons gee ons lewens om op sekere maniere te wil doodgaan. Kom ek sê vir jou, die meeste van ons soek min pyn. Kom aan, wees eerlik, nee, jy wil min pyn. Wat's min pyn? Is ek's redelik oud, ek het my kleinkinders gesien, my liggaam hou nog, my gesondheid is ok, en ek gaan met min pyn dood, né? Is bietjie siek, maar is nie baie siek nie, is bietjie seer, maar nie baie seer nie. Dis wat ons almal wil hê. Ons almal wil dit hê. Niemand wil met baie pyn doodgaan nie. Niemand soek die ergste nie. Niemand soek die dood van geweld nie. Niemand soek die martelende dood wat ons soveel keer in die koerante sien van plaasmoorde of iets soos dit nie. Niemand soek daai wrede dood nie, né? Ons almal negotiate vir 'n lekker dood. Dan is daar nog van ons wat wil negotiate vir 'n gelukkie. Soos hierdie Arameërs, soos hierdie melaatses. Hulle negotiate, dalk is ons gelukkig. En soveel mense werk daarna toe. Hulle sit geld weg, hulle het medies, hulle het groot pensioene, en hulle huisie by die see, en hulle wil die kinders sien, en die kleinkinders sien, en hulle wil gesond bly tot op 'n hoë ouderdom, en genoeg geld hê tot op hulle laaste dag, en hulle wil eendag in hulle slaap net gaan, en altyd gelukkig wees, tot op die laaste. So, dis waarvoor mense hulle lewens gee, hulle werk en jaag en beklei, vir hulle opsie, hoe hulle doodgaan. Nou, toe ek hier aan werk, en ek kom agter, dis wat ons allemaal doen, toe dink ek, maar is daar nie 'n groter storie nie? 'N groter storie vir my is nie hoe ek dood gaan nie. Die groter storie in hierdie les is, waarvoor gaan ek dood? Het jy geweet, dis ook 'n opsie? Jy kan kies waarvoor gee jy jou lewe nou. En kom ons dink aan, waarvoor gee ons ons lewens?
Soveel mense gee hulle lewens net vir voortbestaan, net vir die einde van die maand se rekeninge. Einde, nê. Al wat jy doen, jy staan op, net om te gaan werk, net om die rekening te betaal, net om weer op te staan, net om weer te gaan werk, net om die rekeninge te betaal, net survival. Soveel mense leef net vir dit. Soveel mense leef vir, kom ons sê, vir hulle kinders. Ek doen wat ek doen en ek gee my lewe om net vir my kinders 'n beter lewe te hê as wat ek het. Om net vir my kinders 'n beter skool, om net vir my kinders 'n beter sportgeleentheid of 'n akademiese geleentheid. Ek werk my dood vir my kinders. Daar's ander mense wat sê ek werk my dood vir my werk. Ek love my werk en ek wil suksesvol wees en ek wil geld bymekaar maak vir my opsie hoe ek doodgaan en hy dink nie eers waarvoor gaan hy dood nie. So het jy al gedink? Waarvoor gee jou lewe? Daar's ander mense wat hulle lewe gee vir hulle self. Hulle eie plesier. Ek leef vir myself. Ek maak bymekaar vir myself. Ek dink net eerste aan myself. Dis waarvoor ek leef. Ek gee my lewe vir myself. Alle ander mense kom tweede. My huweliksmaat kom tweede. My stokperdjie, my plesier, my tyd is al wat tel. So hier's die les vir my in hierdie storie. Waarvoor gaan jy dood? Nie hoe gaan jy dood? Want almal is besig om hulle lewe vir iets te gee. En ek het die keuse gemaak. Dis net persoonlik. Ek wil vir iets doodgaan wat groter as ek is. Jesus. Jesus sê hierdie woord op 'n dag. Hy sê, as jy my wil volg, moet jy alles prys gee. Want as jy nie alles prys gee nie, dan gaan jy alles verloor. So maak hierdie keuse, waarvoor gaan jy leef? En dan sê hy, as jy skaam is vir my, gaan ek eendag vir jou skaam wees. En wat help het? Jy het die hele wêreld gewen, maar jy verloor jou siel. Jy verloor jou gees, jy verloor jou innerlike mens. En dan praat Jesus oor die verskil tussen leef jy vir die tydelike of leef jy vir die ewige. En hier kom ek terug by die vraag, waarvoor is jy besig om dood te gaan? Is jy besig om te leef net vir hierdie lewe? Is jy besig om jou af te sloof vir jou huis, vir jou kinders, vir jou werk, vir jou plesier, en jy het geen prentjie van ewigheid nie. Jesus waarskynlik sê, pas op vir leegheid. Jy is besig om leeg te leef. En die dag wanneer jy jou asem uitblaas, het jy leeg geleef, jy het niks belê in die ewigheid nie. So hierdie vraagie, hierdie storie gaan oor die vraag, nie hoe gaan jy eendag dood gaan, die min pyn, baie geluk, wat ook al. Hier is die vraag, vir wat gaan jy dood gaan? Vir wat gaan jy eendag sterf? 'N saak van ewigheid, die koninkryk van God, iets van dit wat ewig bly, deur jou lewe en jou energie en jou tyd en jou geld te gee, vir dit wat verby jou gaan. Nou, is amazing, Jesus sê hierdie woorde vir sy disippels, en Petrus en Johannes en die manne kry het reg, Net vinnig. Ek en jy weet vandag wie's Petrus, Matteus, Markus, Lukas en al die ouens hoekom? Hulle het nie net vir hulself geleef nie. Ek en jy weet van Jesus, hoekom? Hy het nie net vir homself geleef nie. Inteendeel, mense wat nie net vir hulself leef nie, maar 'n ewigheidsprentjie het en kies waarvoor gaan hulle doodgaan vir 'n groter saak as hulself. Hulle leef eintlik ewig. Ons vertel nou nog hulle stories, ons noem nou nog hulle name. Hulle is nou nog heroes in ons kop, want hulle is groter as hierdie life. Nou, terug na die storie toe. Okay. Hierdie vier melaatses, hulle kies hoe hulle doodgaan. En dan kry hulle die surprise. Nou is dit nie meer hoe hulle doodgaan nie, nou raak dit 'n storie van, hey, vir wat gaan ons doodgaan? Waar ek en jy moet uitkom. En dan kry hulle al hierdie kos. En hulle kry al hierdie goud. En wat is hulle eerste ding wat hulle doen? Is vir my te koslik. Hulle gaan steek dit weg. Hulle gaan begrawe dit. This is too good to be true. Dis myne. En hulle steek weg, hulle begrawe en hulle is net so excited, want hulle het ewe skielik genade gekry. Wat het hulle gaan soek? Hulle het eintlik die dood gesoek. Wat het hulle verdien? Die dood, né? Nee? Wat verdien ek en jy? Die dood. Ons doen sonde, ons verdien die dood. Ons weet ons gaan dood. Ons hele lewe gaan oor hoe gaan ons dood gaan. Dood. Hierdie melaatses, dood. En dan wat kry hulle? Hulle kry lewe. Hulle kry genade. Hulle kry 'n tweede kans. Hulle kry meer as dit. Hulle kry klere, hulle kry kos, hulle kry goud, hulle kry juwele, hulle kry skatte. Wat kry ek en jy as ons Jesus aanneem? Jou ooit daaraan gedink? Ons kry 'n tweede kans. Ons kry gawes, ons kry boodskap, ons kry hoop, ons kry liefde, ons kry vergifnis van ons verledens. Ons het ewe skielik in 'n tent ingeloop en die Here het vir ons 'n tafel gedek en daar's skatte en juwele en daar's guns en daar's al hierdie amazing goed. As jy al tot bekeering gekom het, weet jy waarvan ek praat. It's good.
Dis lekker om die Here te dien. Dis fantasties om te kan bid. Dis amazing om te kan sê Vader. Dis amazing dat hy my vergewe, dat ek 'n verhouding met hom het. Dis amazing dat ek gawes het, dat ek kan preek en praat en werk met mense, dat ek 'n verskil kan maak. Dis alles great. Hoeveel van ons gaan begrawe dit? Jy sê hoe begrawe ons dit? Ons begrawe dit wanneer ons nie kies vir wat gaan ons doodgaan nie. Ons begrawe dit wanneer ons net werk vir ons eie tent, vir ons eie self. Ons begrawe dit wanneer ek vir my huis werk, wanneer ek net vir my kinders werk, wanneer ek net vir myself werk, dan hou ek alles in hierdie tent. En hierdie vier melaatses ontdek hierdie woorde. Dis nie reg wat ons doen nie. En dan sê hulle, wat hier gebeur is nou 'n groot skande. As ons nie voor môreoggend vir die hele Israel gaan vertel van die goeie nuus nie, gaan 'n onheil ons tref. Persoonlik dink ek, ek wonder hoeveel keer tref 'n onheil die kerke. Omdat ons die goeie nuus net in hierdie gebou wil hou. Ons wil die goeie preke net vir onsself hou. Ons wil die goeie geskenke net vir onsself hou. Ek wil die genade en die vergifnis net vir myself hou. Ons almal ontvang genade, maar dan wil ons dit vir onsself hou. Hoe hou ons dit? Deur nie te sterf vir die groter saak nie. Deur nie ons lewe te gee vir dit wat tel nie. Deur nie betrokke te wees by die koninkryk, by die ewigheid nie. Dan hou jy jou talente, jou gawes en jou geskenke net vir jouself. Jy begrawe dit. Ek kos hou so 'n vinnige honest moment. Nee, elkeen. Wat doen jy met die goedheid van die Here? Hoe deel jy dit? Hoe share jy dit? Wanneer as jy vir iemand vertel, nê, ek's mal oor Facebook share, nê? Share. Ons share mos op Facebook. Maar wat van jy los bietjie share op Facebook en share bietjie jou storie? Nooi iemand koffie, tee, kuier en getuig by hulle. Wat van jy nooi iemand wat jy nie kan terugnooi nie en jy gee vir hulle kos? Kom maar mense, hoe bou ons die koninkryk van God. Wanneer laas het jy belê in kerk, in die koninkryk, in missionary, in welsyn? Wanneer laas het jy iets gedoen groter as jou tent? Hierdie ouens het gedink hulle is besig met 'n opsie van hoe gaan hulle dood. Maar al die tyd is hulle besig met 'n opsie van vir wat gaan ons doodgaan. En dan doen hulle die amazing ding. Dan staan hulle op. Hulle hardloop terug paleis toe en hier is waar die storie great raak. En dan gaan sê hulle vir die koning, paleisambtenaar, ons het dit, skatte, weelde, kos, hoeveel as wat jy kan noem. En soos mense is, die koning is skepties. Hy sê, ek glo nie hierdie storie nie. Hy stuur eers een ambtenaar skelmpies uit om hy te slip en te gaan kyk. En dan kom die ambtenaar daar en dan sê hy, it is too good to be true. Die evangelie is amazing. Het is verniet, jou sonde word vergewe. Hier's kos, hier's tafels gedek vir almal van ons, die gawes, geskenke, tweede kans vir almal. Hy hardloop terug en wanneer hy terug hardloop na die paleis en die volk Israel in hongersnood, sien ek 'n prentjie van mense wat Sondag uit die kerk uit hardloop en vir 'n stikkende gebroke wêreld gaan vertel, daar's goeie nuus. Vir die bure vertel, vir die sportmanne vertel, vir die ou saam met jou waar jy by jou kinders kuier, hierdie kerspartytjies, al hierdie goed vertel en sê, weet julle waarom is Kersfees so great? Jesus het aarde toe gekom vir jou en vir my en jy het 'n tweede kans en jou sonde kan vergewe word en hy het vir ons oorvloed beplan en hy het vir ons 'n goeie nuus beplan. Ek sien mense hardloop na mense in hongersnood toe wat hulle lewens gee vir goed wat nie waarde het nie. Waarvoor sterf jy? Waarvoor jaag jy? En dan vertel hy vir Israel, daar's kos, daar's alles. Dan hardloop die hele volk uit by die hekke en gaan kry kos en dan net soos die profeet gesê het, môre hierdie tyd gaan daar oorvloed kos wees. En dan is daar oorvloed kos. Nou, hier's hierdie vraag. Waarvoor leef jy? Hou op om jou dood te worry oor hoe gaan jy dood. Begin te worry waarvoor gaan jy dood? As jy die dag by jou begrafnis die briewe lees oor jou lewe, waarvoor het jy jou lewe gegee? Gaan daar mense wees wat sê ek het tot bekering gekom oor jou? Ek het Jesus gevind by jou, ek het goeie nuus, ek het 'n tent gekry met 'n gedekte tafel oor hoe jy gelewe. Weet jy al ingenooi kerk toe? Weet jy al ingenooi in 'n verhouding met Jesus in? Waar het jy jou geld, jou tyd, jou gawes gegee vir die ewigheid? Dit is die storie. So kom ek en jy is nie so bekommerd oor hoe ons dood gaan nie. Kom ons begin eerder worry. Vir wat gaan ek dood? En kom ons kies nou. Ek gaan dood om die storie te vertel van Jesus se oorvloed. Kom ons luister na hierdie lied. Sing my heart, my trane weer.
as ek besef, my dade maak soms so seer. As ek dink aan myself en ander stukken delf, is seer om te sterf, maar ek kies die lewe wat u gee. Verwyder die selfsug, my eie bedrag. Neem my eie strewe, ek gee na my lewe. Vorm my hart om meer te wees soos u. Help my om te staan. Verwyder die selfsug, my eie bedrag. Neem my eie strewe, ek gee nou my lewe. Vorm my hart om meer te wees soos u. Neem my eie strewe, ek gee nou my lewe. Vorm my hart om meer te wees soos u. Ek wil saam met mense bid wat sê, Andries, ek wil my lewe gee vir iets belangriks. Ek wil ook mense vertel van die goeie nuus. Ek wil ook my lewe deel, my geld, my gawes deel, sodat die koninkryk van God 'n verskil kan maak, mense tot bekering kan kom. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, die lewe gaan nie oor hoe gaan ek dood nie, min pyn, baie pyn, wat ook al nie. Die lewe gaan oor vir wat staan ek, vir wat gaan ek dood. En Here, bid ek dat ons hierdie les sal leer van ons het die goeie nuus, ons het die evangelie, ons het die antwoord. En laat ons nou kies, ek wil doodgaan vir die goeie nuus, vir die saak. Help ons daarmee, Here, help ons om in hierdie kerstyd mense van Jesus te vertel. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen.